Hartlike goeiemôre, goeiemiddag vriende. Is David Malan in Newcastle. Dit is op hierdie Woensdagmiddag wat ons hier vinnig 'n videoetjie gaan doen. Dit is een van hierdie kort videoetjies. Wow, hy's net 3 minute. Hoorie, hier staan geskryf by Handelinge 4 vers 12. Daar is ook deur niemand anders verlossing nie. En daar is geen ander naam in die hemel deur wie jy gered kan word nie. Dit het daar gestaan by ons het nou die dag gelees Johannes 14 vers 6. Niemand kom na die Vader behalwe deur Jesus Christus is alleen. Hoor hierso, en as dit Christus alleen is, as dit net hy is, dan is daar ook geen werke nie. Wie, daar's een woord waarvan ek niks hou nie. Ek hou niks van daai woord nie. Daai Afrikaanse woord M-A-A-R, maar. Want hulle sê altyd vir jou, ja, die Bybel sê, jy word gered deur genade alleen en deur Jesus alleen, maar jy moet ook jou kant bring. As hulle daai maar gesê het, dan kom hulle met 'n liegstorie daarna wat nie in die Bybel staan nie. Ek lees nêrens. Daar het nie by Johannes 14 vers 6 gestaan, net Jesus is die weg tot die Vader, maar jy moet ook jou deel bring, anders gaan jy dit nie. Staan daar 'n maar? Het hier 'n maar gestaan by Handelinge 14 vers 12? Nee, hier is ook nie 'n maar nie. En by Johannes en by Handelinge 16 vers 31, as jy wil gered word, glo in die Here Jesus Christus. Dan is daar 'n punt. Daar staan nie maar, dan moet jy ook jou deel bring. Waar? Weet jy van so 'n vers waar daar 'n maar staan? Maar hoekom doen hulle dit dan? Maar goed, dit staan by Jakobus. Jakobus sê die geloof sonder die werke is dood. So as jy geloof het, dan moet jy werke bysit. Nee, dis nie wat Jakobus sê nie. Geloof in Jesus. Jy sal net meer toegewyd in hom glo. As jy sê Jesus, jy glo in hom, maar jy het nie die krag nie, jy het nie die vermoë nie, jy lyk nog dieselfde, jy lyk nou net soos die verlore mense in hierdie wêreld. Wat het jy dan nodig? Het jy ekstra werke nodig? Nee, dis nie wat jy nodig het nie. Jy het meer Jesus nodig. Jy was nie regtig ernstig oor hom nie. Weet jy, want as jy Jesus aanneem, dan sterf jy. Dit staan by Romeine 6, dit staan by Kolossense 3. Wanneer jy Jesus aanneem, dan sterf jy. Met ander woorde, jy gaan dood. Jy kan nie werke gee nie. Jy is dood. Jesus is alles.